maar vanmôre wil praat oor die kroon wat ek en jy eendag gaan kry ook. Want ek weet nie of jy weet, die Bybel sê dat eendag as Jesus kom, gaan hy ook vir ons krone gee. Ek glo dat daar's krone, maar die krone, 'n kroon word gegee vir 'n koning om te heers. En die Here wil hê ons moet nou heers, want die Here het vir ons nou gesag en autoriteit gegee, maar hy wil ook hê ons gaan eendag saam met hom heers. Die koninkryk van God is nou reeds hier, maar die koninkryk van God gaan ook kom. En jy moet dit ook verstaan dat die koninkryk van God is reeds in beweging, terwyl die kerk, die liggaam van Christus hier is, dan is die koninkryk van God reeds hier. Maar ons gaan finaal saam met hom heers as hy kom en dan gaan hy kroon en dan het ons krone, want 'n koning heers. Maar die woord sê dat ons gaan ons krone by sy voete sit. Dit wat ons in is, gaan ons net neersit. Nou ek wil vanmôre 'n bietjie praat oor van die kruis tot die kroon en ek wil hierdie vers begin weer in 2 Timoteus 4 vers 8. Verder is vir my weggelê die kroon van geregtigheid. Daai is belangrik, die kroon van geregtigheid. Hierdie kroon, hoe hy lyk dis die kroon van geregtigheid wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee. En nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskynsel liefgehad. Maar die Here gee 'n kroon, maar hierdie kroon is geregtigheid. En daai geregtigheid het ons gekry toe Jesus gesterf het aan die kruis en hy opgevaar het hemel toe. Toe het hy sy geregtigheid vir ons gegee wat die right standing with God is. Ons het geregtigheid nie uit ons werke nie. Ons het geregtigheid omdat Jesus vir ons die prys aan die kruis betaal het. Dis nie waar nie. Dis nie jou werke wat God beïndruk nie. Ek wil sê dis God se genade. En as jy 'n openbaring kry van sy genade, gaan alles in jou lewe begin te verander. Nou, ek wil vanmôre begin en ek wil vanmôre 'n vers lees in Johannes 19 vers 30 wat sê: En toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. En dan as jy sien wat daar gebeur het, hy het sy gees uitgeblaas. En die Bybel sê, en toe Jesus die asyn geneem en gesê, dit is volbring. Hoor mooi, hy het gesê, dit is volbring. En hy het sy gees gegee, hy het sy lewe gegee. Dit was nooit van hom weggeneem nie. Dit was vrywilliglik gegee. En toe sterf hy. En daarom het hulle toe 'n spies in sy sy gesteek, en net om seker te maak hy was dood, want hy was reeds dood gewees. Want die ander twee wat in die kruis gehang het langs hom, sy bene was gebreek. Maar Jesus was reeds dood gewees, en daarom het daar 'n spies in sy sy gegaan, en toe die spies in sy sy gaan, toe kom 'n water en bloed uit. Nou, hy het sy lewe gegee, hy het nooit sy lewe was van hom geneem nie. Want dit was vrywillige liefde. Dit was genade wat dit gedoen het. En as jy dit begin te verstaan, dan begin jy ook te verstaan wat God se hart is, die feit dat hy sy lewe gee. Nou daar's 4 momente, en ek gaan dit kronologies sê, want dis interessant, die kronologiesheid hiervan gaan vir jou wys hoe jy ook kan heers. Die eerste moment wat ek wil van praat, vind ons in Johannes 20:19. En toe dit aand was, op daardie eerste dag van die week, en die deure waar die disippels vergader het uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesus gekom en in hulle midde gestaan en aan hulle gesê, vrede vir julle. Die eerste moment, wat het Jesus uitgeroep op die kruis? Dit is volbring. Die tweede moment is hierdie wat hier is, en die eerste moment sal jy vind in Johannes 19, dit is kronologies, dis nie, dit gebeur na mekaar. Die eerste keer wat gebeur is, die Here sê, hy bring vir ons, dit is volbring. Ons hoef nie te werk vir sy volmaaktheid nie, ons hoef nie te werk vir sy genade nie, ons hoef nie te werk nie, ons moet net sê, dit is volbring, en ons moet leef uit dit wat volbring is. Die tweede ding, nadat jy daai openbaring gekry, dat jou sonde weggeneem het, is dat dan kom maar die tweede ding, vrede vir julle. Wie weet, vrede kom alleenlik, as jy verstaan, jou sonde is weggeneem. Wie is bly dat hy nie in die Ou Testament leef nie?
1 keer 'n jaar moes jy gegaan het en dan moes offers gebring word. 1 keer 'n jaar moes die hoofpriester 'n offer bring en dan moes daar gekyk word of dit aanvaar word of nie. Maar Jesus se offer was finaal, was volkome. En omdat dit finaal en volkome was, en jy dit aanneem en jy Jesus as koning aanneem, dan bring dit vir jou wat? Vrede. Ek meen, na jy dit ontvang, bring dit vir jou vrede. Bring ons nou by die derde punt. En die derde punt is eintlik vir my seker die belangrikste ding, is nadat jy vrede gekry het, is die derde een, is hy bring vir jou, in Johannes 21:15, bring hy vir jou liefde. Toe hulle dan klaar was met die môreete, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Nou daai woord wat Jesus gebruik vir waarlik lief, is 'n Griekse woord wat agape is. Nou agape is God se liefde, onvoorwaardelike liefde. Nou wat is agape? Agape sê, God gee sy liefde vir jou sonder dat jy iets hoef terug te gee. Daar's geen voorwaardes. Daar's geen verwagting van God nie. Sy liefde is volmaak. Of jy daarop reageer of nie, dis jou saak, maar hy gee dit sonder enige voorwaardes. Nou dis daai liefde wat hy sê vir Petrus, Petrus, Simon seun van Jona, het jy my waarlik agape lief? Meer as hulle hier. Hy antwoord hom, ja Here, u weet dat ek u lief het. Toe hy daai woord dat ek u lief het, daai woord wat hy vir liefde daar gebruik, is die woord filio, wat beteken ek sal liefde gee, dis soos wat ek terugkry. Dis nie 100% net onvoorwaardelik nie. Dis voorwaardelik, maar jy moet daarom iets in return doen. Dis soos 'n verhouding tussen 'n vriend. Ja, jy gee goed, ek gee goed. Ons albei bring iets na die tafel toe. Men hy sê, ja Here, ek het die filio lief. Ek het die lief, Here, maar jy moet maar u deel ook doen, dan sal ek u meer lief hê, Here. Dis amper wat hy wil sê. En die Here sê vir hom, hy sê vir hom, laat my lammers waai. Hy sê vir hom, laat my lammers waai. En toe gaan hy verder, en hy sê vers 16, hy vra hom weer die tweede maal, Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Weer 'n keer kom hier, en hy het agape liefde. Het jy my waarlik lief? En hy antwoord hom weer, ja Here, u weet dat ek u lief het. Weer agape, God gee agape, en weer kom hy met filio liefde. En hy kom sê vir hom, ja Here, voorwaarlik, ek sal u lief hê as u deel doen. Here, u weet mos, ek het daarom nou my lewe gegee al vir u. U moet nou bietjie by die partytjie opdaag, hoor. Okay? Ek sê net, dis hoe daai liefde is. Derde keer. Hy vra hom die derde maal, Simon seun van Jona, het jy my lief? Petrus het bedroef geword. Waarom? Want nie lang terug nie, toe hy 3 keer, toe die haan die derde keer kraai, wat doen hy toe? Toe verloon hy hom. Dit was so vars in sy gedagtes, dat hy net begin bedroef raak en ween, want hy besef, hy het 'n slip-up gehad al, en nie weer 'n slip-up hê. En die Here sê vir hom, Petrus, het jy my lief? En Petrus het bedroef geword, omdat hy hom die derde maal vra, het jy my lief? En hy antwoord, Here, u weet alles. Hy sê nie eens ja, Here nie. Hy sê, Here, u ken my hart. Hoe gaan ek nou probeer vir u wegsteek, wat in my hart aangaan? En dan sê Jesus, vir u weet dat ek u lief het. Jesus sê vir hom, laat my skape wei. Nou daai liefde wat Jesus daar gesê het, is dieselfde liefde, as wat hy gesê het, filio. Wat Jesus eintlik sê, ek kom op jou vlak, Petrus. Daar waar jy nou is, daar sal ek jou kom vat. Jy hoef nie iets spesiaals te wees nie. Ek vat jou waar jy is. Ek vat jou in die plek waar jy is, en dan vat ek jou verder. En dis die derde moment. Die derde moment is God se liefde.
is in ons lewens uitgestort. As dit nie vir die kruis was nie, dan sal ons nooit die kroon beleef het van God se liefde. Want liefde is vir my soos 'n kroon. Daar's niks vir my so mooi soos 'n man en 'n vrou wat mekaar lief het nie. En dan bring dit ons by die 4de moment. Johannes 21:18. Voorwaar, ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en 'n ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. Nou dit gaan oor Petrus wat moes ly op die einde van sy lewe. Vers 19. En dit het hy gesê om aan te dui deur hoedanige dood hy God sou verheerlik. Dis Petrus. En nou hierdie is belangrik. En toe hy dit gespreek het, sê hy vir hom, volg my. Volg my. Daar's 2 keer wat die Here vir Petrus sê in die Bybel, volg my. Die eerste keer is by sy roeping, en die tweede keer is hierso. Nou hierdie keer is eintlik wat hy sê, Petrus, die eerste keer het ek jou voorberei en ek het jou geleer, maar hierdie is nou 'n bietjie meer ernstig. Hierdie volg my beteken eintlik dat jy gaan jou lewe neer hê. En ek weet nie eintlik of jou liefde dit gaan maak nie. Ek dink agape liefde gaan meer dit maak, want uit jou eie krag en jou eie vermoë gaan jy nie hierdie pad kan stap nie. En Petrus het die pad gestap tot die einde. Want toe hy dood gegaan het, hy het hom gekruisig soos Jesus, en toe sê hy, ek is nie waardig om soos Jesus gekruisig te word. Kruisig my onderste bo. Ek wil nie soos my meester gekruisig word. Ek sal die pad tot die einde stap, maar ek is nie waardig nie. Maar die Petrus, wat in die begin van sy stap saam met Jesus gewandel het, sou nooit dit gesê het nie. Maar die Here het met hom 'n pad gestap, en het stelselmatig hom gevat na 'n plek toe, wat hy selfs bereid was om sy lewe te gee. Nou weet, hier is so belangrik, want weet jy hoe werk ons as Christene? En ongelukkig werk ons so, en mense leer jou ook, as 'n ou sy hart in die Here gee, en sê, volg die Here, volg hom. En dan soos, weet jy, as jy die Here volg, dan sal jy sy liefde beleef. Dit klink goed, dit klink reg, maar jy sal nou hoor, dit is nie heeltemal reg. Dan sal jy sy liefde beleef. En as jy sy liefde beleef het, dan gaan jy vrede kry. Dan sal jy vrede kry. En as jy dan vrede kry, dan sal jy voel, dit is volbring in jou lewe. Maar dit is omgedraai. Hoor mooi, dit klink reg. Dis werke. Ja, volg die Here, en as jy die Here gaan volg, dan gaan jy, en jy doen wat jy moet doen, werke, jy doen wat jy moet doen, dan gaan jy sy liefde beleef, werke. En as jy dan sy liefde beleef, dan gaan jy sy vrede beleef. En as jy sy vrede beleef, dan gaan jy voel dit is volbring in jou lewe. Dit klink so mooi, dit klink so goed, maar dit is onderste bo. Jy moet jy God volg. En jy moet erken dat die kruis en die volmaakte werk gedoen. It is finished. It is finished. As jy nie 'n openbaring kry van die volmaakte werk in die kruis nie, gaan jy nooit Jesus volg. Jy moet verstaan it is finished. En as jy verstaan it is finished, dan gaan jy uit it is finished uit, gaan jy verstaan wat ook al gebeur in my lewe, maak nie saak nie, want my vrede is nie omstandigheidsgebonde nie. My vrede is gebonde aan die kruis. Alleenlik dit wat in die kruis is, en wat dood is, sal vrede bring. Want as dit nie op die kruis is nie, weet jy wat gaan jy doen? Dan gaan jy so dan en wan die Here kwaadlik neem vir die goed wat lewendig is in jou lewe. Jy kan nie dit doen nie. Daarom moet dit, om te sê it is finished, sê jy eintlik dis aan die kruis. Dis aan die kruis. Wat sê jy? Jou wil, jou emosies, jou denke is aan die kruis. En dit wat aan die kruis is, kan jy dan in vrede gaan. Jy kan vrede hê. Want dan jy vrede dat God het 'n goeie toekoms vir jou. Jy het vrede dat die Here wil jou lewe wil hy seën. Waarom? Want hy wil jou seën. Want hy is 'n goeie God. Wat moet in die kruis wees. En dan as daar vrede is, gaan daar ook God se liefde, sy agape liefde. Jy gaan 'n openbaring kry van sy onvoorwaardelike liefde.
En weet jy, as jy openbaring kry van sy onvoorwaardelike liefde, gaan jy ook verstaan dat hy het nie net sy lewe vir jou gegee nie. Hy sal elke ding moontlik vir jou gee wat jy nou nodig het om sy wil te doen. Amen. Hy maak jou nie net gewillig nie, hy maak jou ook bekwaam om sy wil te doen. En dan die laaste een, wat vir my net so belangrik is, dan gaan jy hom wil volg. Dan wil jy hom volg. Waarom? Want jy verstaan, hy is 'n God van liefde. Jy wil 'n God van liefde volg. Hier kom sê jy nie iemand wil volg wat liefdevol is. Maar jy sê as jy het omdraai, dan wil jy werk vir God se guns en God se liefde en God se vrede. En dan werk dit nie uit nie. As dit nie uitwerk nie, as jy kwaad vir die Here, jy is kwaad om hom. Okay? Ons sê dit nie so nie, maar ons wys dit. En dit is so belangrik dat jy sal verstaan. Dis kom ek sê, dit is so belangrik hoe die manier gewerk hoe die Here se doen. Ek wil afsluit met die laaste gedagte. As jy kyk na Petrus. Nou as ek dink aan Petrus was 'n interessante siel. Hy het eers gedoen en dan te gedink. Ek meen, daar's net een Petrus. En as jy dink aan Petrus, dat die Here roep hom en Petrus gaan en hy volg die Here en op 'n tyd, toe sê die woord dat Petrus, die Here roep hom en sê, en hy loop op die water en Petrus sê, Here, kan ek na u toe kom? En Jesus sê vir Petrus, kom, en hy loop op die water. 'N ander keer het Petrus weer, kyk, Petrus het 2 keer uit die boot geklim. Hy is nie bang om uit die boot te klim nie. Hy loop op die water, ten spyte dat hy gesink het. Ten minste het hy op die water geloop. Ek het nog nie. 'n Ander keer toe in Johannes 21 herken hy Jesus. En toe hy Jesus herken, nadat hy vis gevang het en hy so baie vis gevang het, waar die ander kom disippels wag om strand toe te gaan, so 100 meter van die strand af, besluit Petrus, dit gaan te lank vat. Hy spring uit die boot, trek sy rok op en hier gat hy hom. Dis Petrus. Hy het impulsief opgetree, maar hy het 'n ding gedoen. As jy kyk na Petrus, gaan Petrus en Johannes en hulle hardloop na die graf toe, maar Johannes was jonger en Johannes het voor hom by die graf aangekom. En jy sien vir Petrus, toe kom hy uit asem uit. Ek sien dit so, hy het asem uit. Hy is so 'n bietjie ouer as Johannes en hy het al 'n bietjie meer myle op as Johannes. En hy kom by die graf en hy is uit asem uit en jy sien Johannes staan so en hy kyk hom so. Ek wil geen nie. En hier Petrus dink jy is hier gaan hy in die graf. Hy wag nie, hy doen dit. En toe sien hy Jesus se linne, sy doek is daar. En dis hoe Petrus was. Maar en as jy gaan kyk na Petrus, toe Jesus gekruisig is, toe slat hy die hoofleiwag van die paleis of van die tempel se oor, slat hy Malchus se oor en dan woep en hy slaat hom af. Soep. Ek meen, voordat hy dink, doen hy. Dankie tog uit die 9-0 gehad. Maar dis Petrus. Maar dieselfde Petrus wat impulsief was. Dieselfde Petrus het die eerste wonderwerk na die uitstorting van die Heilige Gees. Hy het gesê goud en silwer het ek nie, maar die naam van Jesus in Handelinge 3 staan. Sien, die Here gebruik jou waar jy is. Hy verstaan Petrus. Of Petros, ons het een Petros hier. Maar hy verstaan Petrus. Hy verstaan hom. Hy gaan haal jou waar jy is, jy hoef nie te verander nie. Jy moet nie verander nie, hy gevat jou waar jy is. Kyk na Maria Magdalena. Maria Magdalena het op 'n tyd het sy Jesus se voete gewas en sy het gekniel by hom, sy het gehuil en hy het so baie vir haar gedoen. En weet jy, Maria Magdalena op 'n tyd, net toe Jesus nadat hy gesterf het en gaan sy na die graf toe en sy kom by die graf en sy sien die graf is leeg en sy begin te ween en sy huil. Die vraag is wat ek altyd vra, wat laat jou huil? Sê baie wie is. En sy het gehuil oor haar meester wat dood is. En sy sê, my meester is nie dood, ek weet nie waar hy is nie. Ek weet jy het dalk sy liggaam gevat en sy's in 'n situasie waar sy ween en sy rou en sy het hom so lief gehad.
En ewe skielik toe verskyn Jesus aan. En toe sê Jesus aan hom verskyn, sê die woord dat Jesus het al gesê, Maria! Eintlik is dit 'n uitroepteken. Hy het al geroep, Maria! En onmiddellik herken Maria die stem van haar meester. En sy sê, Rabboni, my meester. Onmiddellik. Maar Jesus gaan waar sy is. Hy kan nie hardhandig hanteer nie. Petrus sou nooit so opgetree het. Nooit nie. Want dis die Petrus. En Jesus gaan hom vat af waar sy is. Vir Johannes, versigtige Johannes, waar hy kom by die graf, hy is eers versigtig om in te gaan. En as jy Johannes gaan lees en jy kyk die boek Johannes nie, Johannes was nie soos Petrus nie. Hy het eers die water getoets. Ek meen Petrus spring in die boot hardop na Jesus toe. In Johannes 21, Johannes sit maar in die boot en wag tot hy aan meer gaan. Of aan die kant kom en hy. Dis Johannes. Johannes is 'n bietjie rustiger, jonger, maar bietjie rustiger. Maar weet jy wat die Here het ook met Johannes gewerk waar hy is? Hy gaan vat jou waar jy is. Die laaste een is Thomas. Nou ons almal ken Thomas, ongelowige Thomas se verhaal. Die Here kon vir hom gesê, ou Thomas, jy glo buite dien nie. Jy was nog van 3 jaar terug, man, het ek 'n probleem met jou geloof, man. Jy sien al die wonders. En weet jy Thomas, jy glo buite dien nie. Nou ek het eintlik wil ek jou uit hierdie situasie van die apostel skuif. Ek het eintlik nie tyd vir jou nie. Want dis wat ons sou. Ons sou vir Thomas sê, Thomas sê, sorry, jy het die kat nie gemaak nie. Jy het hoërskool gedryf, nou gaan jy maar niks word nie. Dis hoe ons sal hanteer. Maar nie die Here. Die Here gaan vat hom waar hy is. En hy sê, Thomas, kom voel die gate in my hande en in my sy. Hy gaan vat hom waar hy is. En toe het hy hom verder gevat. Nou gaan kyk Thomas se lewe, op die einde van sy lewe was hy 'n pastoor van 'n gemeente en hy was ook gemartel en hy het ook dood gegaan. Nou wat probeer ek sê? God se genade is so groot dat hy gaan vat jou waar jy is. Ek voel vanmôre is mense wat moedeloos raak en jou vergelyk met ander mense en sê, ja, ek wens ek kan so daai ou wees. Ja, kyk daai ou. Ja, lyk maar net altyd goed gaan met hom. Hy hardop so bo op die blommetjies. En dan vergelyk jy met hom. En weet jy, dit is die grootste fout wat jy kan maak. Want Jesus is die goeie herder wat na elkeen toe kom soos jy nou is. En dan kom hy vat jou dat jy 'n kroon kan hê op jou kop. Hy het nie 'n skeiding wat hy sê, daai is 'n slegte kind, dis 'n goeie kind nie. As jy sy kind is jy sy kind en hy wil met jou op pad stap. Môre vir jou sê, al daai goed wat jy nou sê is verkeerd. It is finished. En omdat dit klaar is, omdat jy 'n openbaring van die kruis het, dan beweeg jy uit die kruis uit. En elkeen van ons gaan anders te beweeg, want die Here wil hê ons moet anders beweeg. Amen. Amen. En ek sien die Here gaan elkeen van ons so spesiaal gebruik. Maar jy moet vrede maak vanmôre met wie jy is. So belangrik, maak vrede. Party ouens is ekstroverte. En ek gaan nou iemand gebruik wat vir my ekstrovert, so ou Hartjie is 'n ekstrovert. Is dit waar? Diana is 'n ekstrovert. En ek hou daarvan, want dit het die Here al gemaak het. Maar as 'n ander ou so introvert, jy gaan 'n maand lank gaan jy met hom praat en dan gaan hy net sê hallo en baie, en ewe skielik dan, wow, hy kan ook praat. Maar is dit verkeerd? Dis nie verkeerd nie. Want die Here gebruik jou waar jy is. Amen. En jy moet dit verstaan. Kom ons bid saam.